Wees gegroet in die middaguur in die naam van Jesus Christus. Is 'n wonderlike voorreg wat ek vandag het om vanmiddag saam met iemand te deel uit die onfeilbare woord van ons Here Jesus Christus. Nou ek is Mondo Kaptol, om my bekend te stel, Mondo Kaptol. Ek dank die Here vir hierdie wonderlike voorreg wat ek vanoggend het om saam met iemand te kan deel wat ingeskakel is in die naam van Jesus Christus. Ons kan eers 'n gebed doen voor ons gaan begin, dan nooi ons die Here in. Vader, dis in die naam van Jesus Christus, Here, ons sê vry baie dankie. Dankie, liewe Here, vir 'n wonderlike voorreg wat ons vanoggend het. Here, om vanoggend, liewe Here, uit U woord uit te kan deel. Vader, ek bid vandag, liewe Here, dat U deur my sal spreek. Vader, nie my wil nie, maar Here, U wil. In die naam van die Here Jesus Christus. Vader, ek bid vanmiddag, liewe Here, bestraf my vlees. En ek bid, liewe Here, dat U verheerlik sal word in ons midde. In Jesus' naam. Amen. Ek wil vanoggend wil ek saam met iemand deel. Elkeen wat ingeskakel is in die naam van die Here. Nou, ek gaan so kort gedagte gaan ek saam met julle deel uit die woord van die Here uit vanoggend. En ek glo en ek vertrou dat die Here vanoggend iemand vanoggend sal bereik in hierdie oggenduur. Die woord wat ons gaan vanoggend uit gaan deel is uit Handelinge 17 uit. Waar die Bybel sê Paulus in Thessalonika en in Berea. Ek gaan lees vanaf versie 3 af. Die Bybel sê, en dit uitgelê en aangetoon dat Christus moes ly en uit die dode opstaan. En gesê, hierdie Jesus wat ek aan julle verkondig is Christus. En sommige van hulle is oortuig en het hulle by Paulus en Silas aangesluit. Ook 'n groot menigte van die godsdienstige Grieke en groot aantal van die aansienlike vroue. Maar die ongelowige Jode was afgunstig en het slegte manne van die leeglopers saamgeneem en die stad in en die stad op in die stad ingegaan en 'n opskudding gebring deur 'n volksloop te bewerk. En hulle het die huis van Jason aangeval en probeer om hulle voor die volk te bring. Maar toe hulle hul nie kry nie, het hulle Jason en 'n paar broeders na die stadowerstes gesleep en geskree. Die mense wat die wêreld in opstand bring, hulle het hier ook gekom. En Jason het hulle ontvang en hulle almal handel teen die bevele van die keiser en sê dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus Christus. Hulle het die skare in opskudding gebring en ook 'n ander owerste wat dit gehoor het. Maar toe hulle van Jason en die ander genoegsame waarborg ontvang het, het hulle hulle losgelaat. Daarom het die broeders dadelik in die nag Paulus en Silas na Berea weggestuur. En toe hulle daar kom, het hulle na die sinagoge van die Jode gegaan. En hierdie mense was edelmoediger as die in Thessalonika. En hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang. En elke dag in die skrifte ondersoek of hierdie dinge wat hierdie manne spreek waar was. Baie van hulle het dan ook gelowig geword en van die aansienlike Grieke 'n groot aantal vroue en manne. Nou ek wil vanoggend lees tot sover, kinders van die Here. Elkeen wat ingeskakel is, of jy nou ongelowig is of jy nou nie bekeer is nie, dit maak nie vanoggend saak. Maar ek wil vanoggend praat so met iemand vanoggend, gelowig, bekeer of nie bekeer nie. Halleluja. Die Bybel sê daar was twee manne gewees wat die naam van die Here groot gemaak het. En die Bybel sê hulle kom in 'n sekere stad met die naam van Thessalonika. En die Bybel sê en hierdie manne was geontvang deur 'n man van God met die naam van Jason wat afkomstig was van Thessalonika. En die Bybel sê en terwyl hierdie manne in Thessalonika gespreek het en die naam van die Here groot gemaak het, kom dit in die stadsowerstes en die priesters se ore dat hier manne is wat God bekend maak, wat hy ooreenstem met hierdie God wat ons in glo nie.
En die Bybel sê, prys die naam van die Here, en almal het in opstand gekom, weens dit wat hierdie manne gespreek het, binne in Thessalonika. Halleluja. Ek dink prys die naam van die Here. Halleluja. En hierdie manne het in Thessalonika gespreek, en het die naam van die Here groot gemaak. En wat ek ondervind, dat hierdie manne het baie teenkanting gekry. Hierdie manne het baie afguns was teen hulle gewees, baie jaloesie was teen hulle gewees, baie ondermyning was teen hulle gewees, weens die woord wat hulle gespreek het binne in Thessalonika. Ek dink daar's baie mense wat hier saam met hulle gestem het, die baie mense, halleluja, wat in opstand teen hulle gekom het, omdat hulle, halleluja, die naam van Jesus Christus gebely het binne in Thessalonika. Baie mense het gesê dat hulle is nie van God af hier op, dat hulle nie uit Godheid is nie. Halleluja, weet hoekom het dit gebeur, is omdat die guns van die Here op hierdie manne se lewe was. Hierdie manne het gebeweeg met die heerlikheid van God. Weet vandag man van die Here, omdat jy vandag met die heerlikheid van God beweeg, weet dat dit is nie almal wat saam met jou sal stem nie. Is nie almal wat, halleluja, prys die naam van die Here, wat van jou gaan hou nie. Daar is 'n dierprys wat jy as kind van die Here moet betaal in hierdie tyd en oomblik. Halleluja. Daar is 'n dierprys wat jy moet betaal. Halleluja. En nou sê die woord, ons sal verdrukkinge ly, ons sal vervolg word. Halleluja. Maar ons moet goeie moed hou. Ek besef dis al die tyd is so lekker om goed om goeie moed te hou nie. Dit vat baie krag, dit vat baie moeite om goeie moed te hou. Halleluja, veral prys die naam van die Here, as jy die naam van die Here groot maak, en jy weet, jy doen iets goed, en jy weet dat jy te ywer vir die werk van die Here, halleluja, en as daar sekere mense wat jou nog wil afdruk, maar vandag het gekom, prys die naam van die Here, om vandag 'n keuse by jou te los, ek wil vandag jou, of 'n keuse by jou los, halleluja, en die keuse vandag wat ek by jou wil los, is dat, halleluja, sal jy vandag na mense luister, of sal jy vandag na die Here luister? Die mense van Berea en hier, van Thessalonika en neem 'n besluit en sê, ons sal eerder luister na die stadsowerstes en die priesters van hierdie stad, as wat ons moet hoor wat die Here te sê het, halleluja. Die mense, halleluja, neem 'n besluit en sê, maar ons sal nie hoor wat die Here sê nie, maar ons sal rade luister, halleluja, wat die stadspriesters en die owerstes te sê het. Halleluja, soms het ons vertroue in die mense. Halleluja, maar die mense stel te leer. Die Bybel sê, moenie op die arm van vlees vertrou nie, want die arm van vlees stel te leer. Halleluja, prys die naam van die Here. Ek dink, halleluja, hoe baie kere het u al ook miskien u vertroue binne in mense gesit, wetend dat mense vir jou sal deurkom, op mense jou in 'n moeilike situasie tot hulp sal kom. Halleluja, maar tot jou spyt of tot jou teleurstelling het hy mense jou in die desert gelos. Halleluja. Maar vandag wil ek iemand aan jou bekend maak. Halleluja, wat jou nooit bo kan jou kragte sal laat versoek nie. Iemand wat jou nooit in die steek sal laat, iemand wat se arm nooit te kort is, iemand wat se oor nooit te swaar is om jou te hoor nie. Halleluja, wanneer jy hom tot hulp roep, halleluja, in moeilike tye, in moeilike situasies, al wat hy sê, roep my net aan, aan die dag van benoudheid. Hy sê, en ek sal verseker julle uitdel, maar jy moet my eer. Halleluja, prys die naam van die Here. Ek dink ons lewe in 'n tyd waar ons te veel luister na wat mense te sê het en hoe hulle voel oor 'n saak en hoe hulle voel oor hoe dinge gedoen moet word. Halleluja, prys die naam van die Here. Baie kere dan wil ons net soms, halleluja, in guns van mense is, halleluja, en alles wat ons doen later, belater stadium, doen ons om mense te behaag, om mense tevrede te stel. Halleluja, prys die naam van die Here. En ons doen al hierdie dinge sodat mense van ons kan hou, mense ons kan like, sodat mense ons mense se favorite kan wees, maar ek wil vandag vir jou sê, halleluja, dan hou ons nie in rekening hoe ons verhouding met God is nie, hoe ons saak staan met God nie, terwyl die woord van die Here sê, koop die tyd uit, van die dag is boos, ons dink ons lewe in 'n vital time and season, halleluja, waar, halleluja, prys die naam van die Here, dat die duivel ons in ballingskap wegvoer, hy voer ons in ballingskap weg, wetend dat ons nie eens bewus daarvan is nie. Halleluja, maar vandag kom ek met die woord van die Here en ek wil jou weer terugbring in die oorspronklikheid van God se krag. Ek wil jou vandag weer terugbring in die oorspronklikheid van God se glorie. Halleluja, want die Bybel sê, hy wie my soek, hy sal my vind. Halleluja, hy sê, hy wie na my vra, ek sal vir hom tot hulp kom.
En weet in, halleluja, hierdie mense van Berea, van Thessalonica nie meer besluit. Halleluja, maar hulle het nie geweet dat hulle saam met hulle lewe 'n dier prys daarmee betaal het. Halleluja, dat my ding prys die naam van die Here. Halleluja, die manne moet weggesteek word. Halleluja, want hierdie stadsowerstes en hierdie priesters op hulle weg om hulle dood te maak, om hulle van kant af te maak, om hulle tot nie te maak. Halleluja, prys die naam van die Here. Halleluja, prys sy wonderlike naam. Ek dink hoeveel mense is nie daar op jou weg, halleluja, om jou dood te maak, om jou van kant af te maak, om jou tot nie te maak. Halleluja, prys die naam van die Here. Weens die guns van die Here wat op jou lewe is, weens omdat die gegifte is, weens omdat die heerlijkheid van God op jou leven is. Ek dink, halleluja, het my so ver vat, na Joseph toe, halleluja, terwyl die guns van die Here en die heerlijkheid van God op sy leven is, halleluja, begin sy broers jaloers te word oor die guns van die Here, halleluja, op sy leven. Jy sit vandag in die bediening, halleluja, en die Here gebruik jou, halleluja, prys die naam van die Here, en mense wil jou doodmaak binnen in die bediening, omdat die Here jou gegifte het, omdat die guns van die Here op jou leven is, halleluja, prys die naam van die Here. Halleluja. En vandag wil ek vanoggend saam met jou deel. Halleluja. En vir jou sê vandag, halleluja, kom weer en hoor die stem van die Here. Halleluja. Hoor die stem van die Here soos in die vroeë tyd, soos wat God met jou gepraat het. Halleluja, jy die stem van die Here gehoor, maar daar het die tyd een oor en een oomblik aangebreek. Waar jy nie meer die stem van die Here hoor nie. Sê God praat nie meer met jou nie, as omdat jy nie meer op jou plek is nie. Halleluja. As omdat jy nie meer in posisie is met God nie. As omdat jy nie meer in right standing met God is nie. Maar vandag kom die woord om weer jou posisie vandag te herstel in hom. Halleluja, prys die naam van die Here. Ek dink, halleluja, terwyl hierdie manne, halleluja, weggesteek is, halleluja, en terwyl daar ook, halleluja, Jason besluit, die man sê, maar kyk, ek moet vir julle wegkry hierso, want ek kan nie meer vir julle langer hier wegsteek, julle moet maar nou, halleluja, na hierdie sekere dorp toe gaan met die naam van Berea. En die Bybel sê, terwyl in die nacht, halleluja, prys die naam van die Here, besluit hierdie manne om na een stad te gaan met die naam van Berea. En die Bybel sê, terwyl die naam Berea kom, spreek hulle ook in die sinagoge, en hulle maak die naam van die Here groot. Maar die Bybel sê, terwyl hulle die naam van die Here groot maak, was hierdie mense van Berea meer edelmoediger as die mense van Thessalonica. En die Bybel sê, en hierdie mense van Berea, halleluja, halleluja, het geluister noukeurig na die woord van die Here, en het aggeslaan op die woord wat hierdie manne gespreek het. En die Bybel sê, omdat hulle aggeslaan het en gehoor het, halleluja, wat die geest van die Here aan hulle wyl en aan hulle establish in haar retirement season, halleluja, het hulle gelowig geword hierdie woord wat hierdie manne gespreek het binnen in die sinagoga. Hulle het gelowig geword en hulle lewe was getransform deur die perfekte wil en plan van God. Halleluja, prys die naam van die Here. Wat my byval is dat hierdie man het 'n besluit geneem en gesê, ons sal vandag gaan ondersoek en stel en vaststel of dit wat hierdie manne spreek, of dit uit Godheid is. Want wat ek lees, hier so die Bybel sê, hierdie mense het noukeurig die skrifte, het hulle geondersoek. Halleluja. So wat wil ek vandag vir jou sê, is goed, luister na jou leiers wat hulle te sê het, luister na jou voorgangers wat hulle vir jou voorsit, maar gaan stel ook ondersoeken of dit wat hulle spreek, of dit uit Godheid is, en of dit nie uit hulle self uit is. Want die Bybel sê, het is belangrik dat ons die geeste op die proef moet stel. Halleluja. Dit is belangrik dat ons die geest op die proef moet stel en kyk of dit, halleluja, wat vir ons voorgehou word, of dit uit Godheid is en of dit uit die menselike oogpunt uit is hier vandag. Halleluja, ek dink baie kere was ons geleer, dan kom ons in God, dan was ons geleer op hierdie weg, dis hoe jy dit gewoon vang het, dis hoe jy dit bly hou. Daarom sê Job, hy sê ek het hier hoor, sê van baie gehoor van hierdie Jesus Christus, maar hy sê ek het die encounter, een empathizing, een verhouding met hierdie God gehet nie, maar hy sê het ook een encounter, empathizing met hierdie God gehet, hy sê so toe is het nie soos wat andere mense gesê, dit is so, nou ek kan nie het praat uit andere mense se mond het nie, maar hy sê ek praat nou uit die perspektief uit waarvan ek een verhouding het met die Here. Ek wandel ook nou in holiness en in pureness met hierdie God. Halleluja, ek het ook nou, ek weet wat het is om in die rus van God te vertoef. Ek weet wat het is om die aangesig van die Here te soek, tydig en ontydig. Ek weet wat het is, halleluja, prys die naam van die Here.
Halleluja, halleluja. Ek wil vandag vir iemand sê, die rede hoekom jou lewe vandag, halleluja, so die mekaar is, die lewe hoekom, die rede hoekom daar nie rigting in jou lewe is nie, halleluja, om die rede hoekom jou lewe so dysfunctional is, halleluja, dit lyk vir jou, jy kry net rigting, halleluja, dan lyk het, jy kry, dan lyk het, dat jou lewe weer uit rigting uitgaan, halleluja, is omdat jy nie meer die manual lees, waarom jy God jou gestuur het nie. Halleluja, God het een plan vir elkeen een van ons lewe. Halleluja, prijs die naam van die Heer, het maak jy wat een ras of geslag jy is jy, of van wat een nationaliteit jy behoort jy, maar God het een plan met jou lewe, en die plan wat hy met jou lewe het, halleluja, dit is een hoopvolle toekomst, wat hy vir jou in stoor het, halleluja, maar in orde dat hierdie plan in lewe, in jou lewe moet in existence kan kom, as dat jy moet weer terugkom in die manual, kom weer terug in Godse woord, halleluja, wanneer ons kan alleenlik ons voetstappe, kan ons alleenlik rig deur Godse woord. Halleluja, vandag wil ek vir jou sê, kom weer terug in Godse woord. Halleluja, slaan weer ag op Godse woord. Halleluja, prijs die naam van die Here. Wat ek ondervind ook in hierdie time and season, hier word baie dienste gehouds, hier word baie dienste gedoen, baie sermons word hier gedoen, halleluja. Maar hierdie dienste is spiere uit die vlees uit, halleluja, en God word die verheerlikie, daar dierie, halleluja. Want alles hierdie dienste wat gehouds word, is spiere in competitie met mekaar, is spiere in competitie met mekaar, want ek wil die ding beter doen, as wat die andere persoon doen. Ek wil beter wees, as wat die andere persoon is, maar as ons dit weer terug kan kom in die woord waarvan ons dit bou volgens die bouwplan wat God aan ons toegevertrou het, dis hoekom Paulus sê, ek het hier gekom om julle te bemoei met, halleluja, voortreffelike werke nie, maar hy sê ek het gekom met die evangelie, wat die krag van God is, maar, halleluja, wat die doen namas is, hy sê ek het gekom met dit, halleluja, vandag, jy preek mondelik die woord, maar jy weet, jy is nie op die plek waar jy moet wees nie, halleluja, jy word gesien, halleluja, deur andere mense, as een geseende, halleluja, en dit is reg, halleluja, maar jy weet vandag, jy is nie op die plek waar jy is nie, halleluja, jy weet, halleluja, dat jou verhouding nie reg is met God nie, jy weet, halleluja, halleluja, dat jy beweeg met die gedaante van Godsaligheid, waarvan die kracht van God, halleluja, ontbreek binnen in jou leven, maar vandag wil God jou herstel, God wil vandag die bediening wat op jou leven is, wil God vandag herstel vandag. En die enigste manier hoe God het kan herstel, as dat jy weer moet terugkom in die woord. Halleluja. Ek gaan vandag hierdie ding noem. Halleluja. Ek ondervind in hierdie time and season, as dat ons kry te veel motivational speakers. Maar wanneer het kom, halleluja, wanneer het kom by die kingdom preachers, dan is daar een lek. Halleluja. En die enigste ding wat ons vandag kan sustain, en wat ons kan een maak met God, is wanneer ons die woord van God aan mense net moet voorhou. Waarvan ons weer moet terugkom en hoor wat die Here sê, want God sê, in feit, ek is die woord, ek is die dier, halleluja, ek is die dier, ek is die weg, en vandag kan ek hier aan een weg aan julle voorhou nie, behalwe, halleluja, dier om weer te hoor wat die Here aan jou te sê het, halleluja, en wat ek vandag vir iemand wil sê is dat, halleluja, jy is vandag op een plek waar jy vandag nie wil wees nie. Halleluja, jy is vandag op een plek waar jy vir jouself sê, as ek maar net geluister het aan die stem van die Here, as ek maar net gedoen het, halleluja, wat die stem van die Here aan my geopenbaar het, dan sou ek vandag hier gewees het nie. Maar hier is een Godgewende geleentheid van oggend vir jou, om weer jou saak reg te maak met die Here, om weer jou kruis op te tel, om nie weer jou bed op te tel, halleluja, prijs die naam van die Here, om weer recht te maak met die Here, halleluja, prijs die naam van Jesus Christus, ek dink prijs die naam van die Here, hierdie woord ruk my, hierdie woord het my geraak, halleluja, toe ek hoor wat gebeur het, halleluja, en ek sien het vandag baie kere, halleluja, kan ons nie saamwerk, as het kom in die lichaam van die Here, want die Bijbel sê, hy sê, ondervind het, wanneer ek wil mekaar kom, as daar strebelinge onder julle, halleluja, daar is strebelinge onder julle, because julle kom nie ten goede by mekaar, maar julle kom ten kwade by saam, because daar is die eenheid onder julle nie, en die rede hoekom daar die eenheid onder julle is nie, die rede hoekom daar verdeeldheid onder julle is, is omdat julle bou nie meer, volgens my woord nie. En vanochtend wil ek vanochtend vir julle sê, halleluja, kom weer die woord, waarvan ons weer die stem van God hoor, waarvan ons weer hoor, hoe God met ons praat, en wanneer ons hoor, hoe God met ons praat, dat ons nie ignorant sal wees, en eloquent sal wees, en vol van onsself nie, maar dat ons in die oomblik sal verneder,
onder die kragtige hand van God, sodat God ons kan verhoog. Halleluja. Sodat God ons kan elevate, sodat God ons kan sustain, sodat God ons vat van sodat God ons kan vat en op 'n berg kan sit, op 'n staander kan sit, want jy is 'n stad wat op 'n berg staan wat nie weggesteek kan word nie. Wees vandag bemoedig, wees vandag geseën en weet dat die Here nog nooit op jou hoop opgegee het nie, maar daar is gind op jou lewe en potensiaal in jou lewe. Maar kom vandag weer in die woord, bestudeer weer God se woord, maak weer tyd weer om God se woord, bid weer soos jy voorheen gebid het, soek weer die aangesig van die Here soos jy dit voorheen gesoek het. Halleluja. En jy sal sien dat soos wat jy met God besigheid meen, so sal God met jou besigheid meen. En die Here seën.